Baie welkom by nog 'n episode van Verhouding Fix. In hierdie reeks gesels ons oor temas wat ons verhoudings kan laat floreer. Gary Chapman is 'n bekende verhoudingskenner en skrywer van 'n klomp boeke, onder andere die 5 liefdestale boek. En hy skryf in een van sy ander boeke, The 4 Seasons of Marriage, dat 'n huwelik baie soos 'n tuin werk. Wanneer 'n paartjie hulle lewe saam begin, dan is dit soos om 'n nuwe tuin aan te plant en te sien hoe alles groei. Die eerste deel is gewoonlik opwindend. Daar is nuwe blomme wat blom, daar is oral kleur in die tuin en die son skyn sommer helder oor die toekoms. Maar soos enige ervare tuinier weet ons, kom daar ook met tye verandering. Seisoene wissel. Partykeer is daar die uitdagings van droogte, soms is daar stormskade. Ander kere word jy verras met 'n nuwe plant wat groei en jou verras met sy skoonheid. Die belangrikste vraag vir enige tuinier is nie of die seisoene gaan verander nie, maar hoe om die tuin te versorg sodat dit selfs mooier kan groei. En net so werk dit ook met ons verhoudings. In enige verhouding is daar tye van vreugde en voorspoed, maar tog ook tye van onsekerheid, van aanpassings maak en selfs teleurstelling. Wanneer 'n paartjie leer om saam deur hierdie veranderinge te groei, word hulle liefde vir mekaar dieper, hulle eenheid word sterker en hulle vertroue in mekaar onwankelbaar. Maar hoe doen 'n mens dit? Hoe hanteer 'n mens verandering sonder om moed te verloor? Hoe maak 'n mens dit 'n geleentheid om nader aan mekaar en nader aan God te groei? Kom ons begin eers by die kern. Wat is verandering? As daar een ding is waarvan ons almal seker kan wees, is dat niks in hierdie lewe vir altyd dieselfde bly nie. Verandering is die natuurlikste ding in die lewe. Ons sien dit in die natuur, in die samelewing, maar ook in onsself. En tog is dit dikwels die een ding waarvoor ons die bangste is. Verandering beteken eenvoudig 'n oorgang van een toestand na 'n ander. Somstyds is dit 'n klein aanpassing, soos wanneer jy 'n nuwe gewoonte in jou daaglikse roetine inbou. Ander kere is dit weer groot aanpassings, soos wanneer 'n paartjie besluit om met 'n gesin te begin of na 'n ander land te verhuis. Sommige veranderinge is opwindend en word met oop arms verwelkom, dalk in die vorm van 'n nuwe werksgeleentheid of 'n droom wat waar geword het. Ander bring weer hartseer of uitdagings, soos 'n finansiële terugslag of die verlies van 'n familielid of 'n vriend. Nou die Griekse woord wat vir verandering in die Bybel gebruik word is metamorfo, waar ons die woord metamorfose vandaan hoor. Dit is dieselfde woord wat gebruik word wanneer 'n rispe 'n skoenlapper word. Dit behels met ander woorde nie net 'n verandering in voorkoms nie, maar dis 'n totale transformasie. En dit wys vir ons dat verandering nie net iets is wat gebeur nie, maar is ook iets wat jou en my vorm. Ons kan nie verandering keer nie, maar ons kan kies hoe ons daarop reageer. En dit is waar 'n paartjie se verhouding of sterker of swakker kan word. As ons oor verandering praat, dan gaan dit natuurlik nie net oor lewensgebeure nie. Dit is die klein aanpassings wat oor 'n tyd ook 'n impak op ons verhouding het. Soms besef ons nie eers dat ons verander het nie, totdat ons eendag terugkyk en sien hoe anders ons nou as mense en as paartjie is. Van die veranderinge wat paartjies deurmaak, behels onder andere verskillende lewensfases. In die begin van 'n verhouding is alles mos nuut en opwindend. 'n Paartjie leer mekaar ken, ervaar die opwinding van eerste vakansies saam en hulle geniet die vryheid van net 2 mense wat die lewe saam aanpak. Maar soos wat die jare aangaan, beweeg hulle ook deur verskillende fases, van trou tot ouerskap, van midlewe tot die uitdagings van aftrede. Elke fase bring sy eie vreugdes, maar ook sy eie druk. Ek dink sommer aan 'n egpaar wat onlangs kinders gekry het. Voorheen het hulle na werk saam 'n rustige ete geniet en spontaan sommer net gaan fliek kyk. Skielik is hulle nagte gevul met babadoeke en min slaap. Dis nie net 'n aanpassing in hulle roetine nie, maar ook in hoe hulle mekaar sien en ervaar. En dis maklik om in so 'n tyd verby mekaar te leef of afgeskeep te voel. Maar as hulle die verandering as 'n span hanteer, dan kan dit ook hulle verhouding verdiep in plaas van verswak. Loopbaanveranderinge is nog so 'n voorbeeld. Werk speel 'n groot rol in ons identiteit en selfbeeld.
Wanneer een van ons 'n loopbaanverandering ondergaan, of dit nou dalk 'n nuwe werk is, of 'n promosie, of selfs aftrede, kan dit ook 'n invloed hê op hoe ons mekaar in die verhouding ervaar. Stel jou gou voor, 'n vrou wat jare lank by die huis gebly het om haar kinders groot te maak, en nou besluit om terug te keer werk toe. Sy voel aanvanklik opgewonde oor die nuwe uitdaging, maar sy is ook onseker oor die nuwe rol en die pligte en die roetine. Intussen moet haar man ook leer om sy verwagtinge aan te pas en haar nuwe roetine te ondersteun. Loopbaanveranderinge is nie net 'n finansiële saak nie, maar dit raak ook 'n paartjie se tyd, hulle energie en selfs hulle geselskap. Dit verg geduld en wederwysige begrip om hierdie verandering ook suksesvol te hanteer. Dan is daar ook finansiële uitdagings. Geld is een van die mees algemene redes vir konflik in verhoudings. En dis nie noodwendig omdat mense materialisties is nie, maar omdat finansies dikwels 'n gevoel van sekuriteit gee. Wanneer ons geldsake verander, of dit nou 'n nuwe inkomste is of dalk 'n besigheidsverlies of 'n onverwagte groot uitgawe, dan kan dit ook 'n paartjie se dinamika beïnvloed. Dink aan die man wat vir jare 'n primêre broodwinner was en ewe skielik sy werk verloor. Skielik voel hy onseker oor sy rol in die huis en dalk self skaam. En sy vrou wil hom graag ondersteun, maar as hulle nie openlik daaroor kan gesels nie, kan hy begin om homself terug te trek. Die sleutel hier is om 'n span te wees, om finansiële uitdagings as 'n ons probleem te sien, eerder as 'n jy of ek probleem. En dit beteken dat ons saam sal planne maak en ook mekaar se vrese hoor. Nog 'n verandering is die wat plaasvind in ons gesondheid en ook as ons verlies ervaar. Gesondheid is een van daardie dinge wat ons so dikwels as vanselfsprekend aanvaar, totdat dit verander. Deur 'n ernstige siekte, of 'n ongeluk, of selfs die realiteit van veroudering, kom daar ook nuwe uitdagings vir paartjies. Stel jou voor, 'n vrou wat met 'n kroniese siekte gediagnoseer word, en haar man wat altyd staat gemaak het op haar vir sekere dinge in die huis, moet nou 'n versorgerrol inneem. En dit verander nie net sy verantwoordelikhede nie, maar ook hoe hy haar sien en hoe sy haarself sien. En dan dink ek aan Paulus se woorde in Galasiërs 6, vers 2, waar hy ons uitnooi om mekaar se laste te dra, om so ook uitvoering te gee aan die wet van Christus. Om 'n maat se swakheid met liefde en geduld te hanteer, is daarom een van die mooiste maniere om 'n verhouding te sien groei. En laastens sien ons ook verandering op verhoudingsdinamika. Somstyds sien ons is verandering nie net 'n eksterne gebeurtenis nie, maar is iets wat intern in verhouding gebeur. Ons raak gewoond aan mekaar, maar ons word ook ouer en wyser en soms anders as wat ons vroeër was. Mense groei, hulle drome verander en nuwe perspektiewe ontstaan. En wanneer 'n paartjie dit erken en ook ruimte maak vir groei, sonder om vas te hou aan hoe dinge was, kan hulle ook 'n liefde bou wat saam ontwikkel, eerder as een wat net in die verlede bly vassit. En dit bring ons dan by die belangrike vraag: waarom is verandering so moeilik? Verandering kan aanloklik klink in die begin. Dis 'n kans vir 'n vars begin en 'n nuwe avontuur. Maar as ons eerlik is, bring dit ook 'n mate van vrees en onsekerheid en selfs weerstand. Want ons mense hou daarvan om seker te wees. Ons wil weet waar ons staan. Ons wil weet wat môre gaan bring en hoe ons dinge kan beheer. Wanneer 'n nuwe seisoen in 'n verhouding aanbreek, kan dit vir jou voel of die grond onder jou voete skud. Een van die grootste uitdagings is daarom die vrees vir die onbekende. Hoe gaan hierdie verandering dalk ons verhouding beïnvloed? Gaan ons dit oorleef? Gaan ek steeds die persoon wees wat ek nou is? Dan is daar natuurlik ook die feit dat mense verandering op verskillende maniere hanteer. Dikwels sien ons dat een lewensmaat 'n praktiese benadering het. Ons moet hierdie probleem oplos. Watter stappe gaan ons volg? Terwyl die ander eers emosioneel deur die verandering moet werk. Neem byvoorbeeld 'n paartjie waar die man 'n werksgeleentheid in 'n ander stad kry. Hy sien dit as 'n kans om te groei, terwyl sy vrou hartseer is oor die gedagte om hulle huis en vriende agter te laat. En indien hulle nie verstaan dat hulle veranderinge verskillend verwerk nie, kan dit ook spanning veroorsaak.
Nog 'n groot aspek van verandering is natuurlik die verlies van identiteit. En dit gebeur dikwels in verhouding as groot aanpassings plaasvind. 'n Man afgetree het, wat dalk sukkel om sin en betekenis te vind nou dat sy loopbaan verby is. Hierdie oorgang kan ook 'n mens se selfbeeld beïnvloed en as 'n egpaar nie daaroor praat nie, kan dit 'n wig tussen hulle dryf. Dan is daar natuurlik die uitdaging van kommunikasie. Verandering kan baie kere emosies ontbloot wanneer 'n mens nie eers bewus is van dit nie. Dalk is daar onsekerheid of frustrasie, selfs 'n gevoel van verwerping. En as 'n paartjie nie duidelik met mekaar praat oor wat hulle beleef nie, kan misverstande ook maklik insluip. Hoeveel keer het 'n eenvoudige sin soos "jy is darm deesdae baie stil" nie eintlik beteken "ek voel onseker oor waar ons met mekaar staan nie." Maar al hierdie uitdagings bring 'n ongelooflike geleentheid en dit is die kans om te groei. As ons leer om verandering reg te hanteer, bring dit iets kosbaars in 'n verhouding. Dit bring verdieping van ons geloof. Want niks leer ons afhanklikheid van God so sterk soos 'n seisoen waarin ons uitgedaag word in terme van ons eie vermoëns nie. Ons lees in 2 Korintiërs 12 daardie bekende woorde waar God vir Paulus sê: "My genade vir jou is genoeg en my krag kom tot volle werking wanneer jy swak is." So wanneer 'n paartjie saam deur 'n moeilike tyd gaan en op God staat maak, ontdek hulle ook 'n dieper geestelike intimiteit. Dan sien hulle hoe God hulle dra, hoe hy hulle harte verander en hoe hy hulle eenheid ook versterk. Daar is dan ook die geleentheid om beter met mekaar te kommunikeer. Dit is altyd vir my interessant hoe 'n krisis mense dwing om ook eerliker te wees. Mense wat nooit gewoonlik hulle gevoelens deel nie, begin skielik praat wanneer hulle deur 'n storm gaan. En dis in hierdie gesprekke waar verhoudings ook groei. Verandering leer ons daarom ook aanpasbaarheid, iets wat noodsaaklik is vir 'n gesonde huwelik. 'n Liefde wat nie buigsaam is nie, breek makliker. Maar 'n liefde wat bereid is om aan te pas, om 'n nuwe ritme te vind, om 'n ander perspektief te omhels, is 'n liefde wat diep en standvastig word. En dan is daar natuurlik ook die wonderlike aspek van herontdekking. Soms bring verandering 'n kant van jou lewensmaat na vore wat jy nog nie voorheen gesien het nie. 'n Man wat sy vrou nog altyd as sag en ondersteunend geken het, sien skielik haar ongelooflike innerlike krag as sy 'n moeilike situasie moet hanteer. Of 'n vrou wat gewoond was aan haar man se rustige aard, sien hoe hy 'n leier word in 'n krisistyd. So dit bring ook 'n nuwe waardering vir mekaar en 'n besef dat daar altyd iets nuuts is om in jou maat te ontdek. Baie kere voel ons of verandering chaoties is, maar die Bybel herinner vir ons dat God onveranderlik is. Daar in Hebreërs 13 lees ons: Jesus is gister, vandag en tot in ewigheid dieselfde. Wanneer alles rondom ons skud, bly hy die rots waarop ons kan bou. Verder sien ons ook in die skrif dat verandering deel is van God se plan. Ek dink aan Prediker 3 wat sê: alles in hierdie wêreld het sy vasgestelde tyd. Dit beteken dat ons nie hoef bang te wees vir verandering. Dis deel van die lewe wat God reeds vooruitgesien het. Ek wil afsluit. Daar is 'n gesegde wat sê: die mooiste tuine is die wat die storms en die droogtes oorleef het. Dit is met ander woorde nie die tuine wat nooit uitdagings gehad het nie, maar is juist die tuine wat moeilike seisoene oorkom het, wat die mooiste vertoon. En so is dit ook met ons verhoudings. Elke storm, elke droogte, elke nuwe begin is 'n geleentheid om 'n verhouding sterker te maak. En wanneer 'n paartjie leer om verandering nie as 'n vyand nie, maar as 'n metgesel te sien, een wat hulle wil vorm en verdiep, dan bou hulle 'n liefde wat die toets van tyd deurstaan. Nou om hierdie tema van verandering in julle verhouding verder te ondersoek, is daar 'n paar besprekingsvrae in die beskrywing onderaan die video. Mag dit julle help om mekaar ook beter te verstaan, maar ook te waardeer in die veranderinge wat julle trotseer. Mooi loop.